Ek wil graag met jou vanmôre praat. En as jy jou Bybel het om saam met my te blaai na die boek van Hebreërs die 12de hoofstuk, en ons gaan een of twee enkele verse daar saam lees. Ek wil met jou praat vanmôre oor facing your giant. Facing your giant. In hierdie afgelope tyd sien ek hoe baie van ons gebukkig gaan deur hierdie giants wat ons in ons lewens het. Ek bid dat die Here ook hierdie preek dan verder sal vat. As ons baie keer so kyk en dan sien ons hoe die mense afvallig word omdat hulle moeg geword het, omdat hulle bly vashou en bly glo en hulle sit vas en hulle sien net hierdie giant voor hulle. Hulle sien nie oplossing of oplossings nie. En daarom beweeg hulle weg van die kerk af. Ek gaan 'n bietjie later oor dit praat. Maar lees saam met my uit Hebreërs uit die 12de hoofstuk en ons gaan lees daar uit 1 of 2 enkele verse 1 en 2. Hebreërs die 12de hoofstuk. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las aflê. Laat ons ook elke giant aflê. En die sonde wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop loop, wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis gedra het, die skande verag het, en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Tot sover ons skriflesing, salig is elkeen wat oor het om te luister. Daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring. Geliefdes, wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan praat dit baie hard en dan besef ons eintlik, ek het besef, ek is net mens. Jy is net mens. Paulus het dit ook besef. Paulus skryf dit ook. Jy sien Paulus, wat 3/4 van die Nuwe Testament geskryf het, daar leer ek iets van die Bybelskool. Hy skryf vir 3/4 van die Nuwe Testament waar? In die tronk. Deur die openbaring wat God hom gee. Jy sien Paulus dat jy Saulus was, wat die Christene vervolg het, wat die Christene doodgemaak het. Besef ook iets wonderbaars. En dit is vir my ook so baie maklik en so moeilik baie keer om vir mense te verduidelik, maar weet jy wat? Jy moet een ding verstaan. En dit is nie net 'n ding wat 'n mens sê, jy moet diep inneem, en dit is dat ons worstelstryd nie teen die vlees en die bloed is nie, maar teen die giants en die Filistyne. Goed, en daarom wil ek vanmôre met jou praat. Sit net met daai prentjie op hierna. Is jy nog by jou gesindheid maak 'n verskil? Plaas jou gedagtes onder die beheer van die Heilige Gees. Plaas jou gedagtes onder die beheer van die Heilige Gees. My vraag aan jou is vanmôre, het jy ook 'n giant? Het jy ook 'n giant? Goed wat op jou pad kom, of tans is, wat nie te groot lyk, of jy dit kan oorwin. Kan ek jou vanmôre vra om vir 'n oomblik net te dink aan iemand in jou lewe wat die wêreld vir jou so moeilik maak? 'n huweliksmaat, 'n knorrige kollega, 'n bestuurder by die werk. Ek vra vanmôre, dink gou aan iemand. Kom ons begin by die giant. Kom ons begin by die mens. Wie is daardie giant wat jou lewe vir jou moeilik maak? Dink gou vir 'n oomblik. Nou my volgende vraag is, hoe hanteer jy hierdie moeilike mense of hierdie ongemaklike situasies, of hierdie moeilike mense wat hierdie ongemaklike situasies in jou lewe veroorsaak? Hoe hanteer jy hulle? Met ander woorde, mense is 'n giant in jou lewe. Amen. Hulle is. Mense is 'n reus in jou lewe. Mense, ek wil hê jy moet vanmôre verstaan, ons vergeeslik dit. Ons praat van hierdie goed wat vir jou 'n blok in jou lewe gee. Hierdie goed wat vir jou dit moeilik maak.
Verwens jy hulle? Of dankie God vir hulle? Om dankbaar te wees vir hierdie soort van mense klink amper onmoontlik en ongehoord. Hoe kan dit wees? Hoe kan dit wees? En tog besef jy dat hierdie groep mense tog so 'n belangrike rol in jou lewe speel. En ek weet wat gaan in julle koppe aan, nee nams, dit kan nie wees nie. Maar tog so belangrik is hulle 'n giant in jou lewe. En hier is die twee moontlike redes hoekom. Kom ek sê dit gou vir jou kortliks, dan gaan ek aanbeweeg. Rede nommer 1. Moeilike mense of situasies openbaar wat in jou hart aangaan. Rede nommer 1, hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Moeilike mense of situasies openbaar wat in jou hart aangaan. Rede nommer 2, moeilike mense of situasies vorm ons karakter. Ja. Jou karaktereienskappe is vir God oneindig belangrik. Daarom kom die psalmdigter in Psalm 139, en ek het al baie gesê, ek hou daarvan om te bid, want dit spreek baie in my eie lewe. Bid hierdie psalmdigter en hy kom en hy sê, deurgrond my o God en ken my hart. Toets my en ken my gedagtes en lei my op die ewige weg. Hoekom is dit so belangrik dat God hierdie psalmdigter moet uitwys wat in sy hart aangaan? Hoekom is dit vanoggend vir jou so belangrik dat God vir jou moet uitwys wat in jou hart aangaan? Dis belangrik. Dis ontsettend belangrik. Rede nommer 2 is die karakter is vir God belangriker as ons gerief. Ja, dit is so. Jy sien geliefdes, weet jy hoekom is die kerke leeg? Weet jy hoekom is die mense nie Godvreesend nie? Weet jy hoekom beweeg die mense weg van God af? Weet jy hoekom is die op sitplekke in die kerk? Want die mense is in gerief. Hulle het nie 'n saak met die karakter nie. Hulle het nie 'n saak met integriteit nie. Jy sien, jy weet wat, 'n deel van karakter vorm jou integriteit van wat in jou hart aangaan. En dit is iets wat ek geleer het by die psalmdigter, en daarom moet 'n mens dit bid, deurgrond my o God, en toets my hart. Kyk bietjie wat gaan in my hart aan. En nou vat ek jou gou weer vinnig terug na die moeilike mense toe. Ek vra jou vanmôre, verwens jy hulle, vervloek jy hulle, of dankie God vir hulle? Jy sien, dit is moeilik, dis ongehoord. Dis 'n pottong, sommer reg gesê, ek kan nie die ander woord sê. Mag nie. Want jy sien, jy weet wat, iets wat vanmôre vir jou aftrek, wat vir jou negatief maak, iets wat vir jou uitstaan of uitwys deur jou karakter, is mens. Is mense. Jy is in 'n gemaksone, jy is in 'n gerief. Ek dink ons het almal van tyd tot tyd hierdie probleem, amen. Is dit nie so nie? Jy sien, soms is hierdie giants regtig giants. Maar soms is dit dalk ons wat 'n berg van 'n molshoop maak. Of wat 'n berg van 'n molshoop maak, ja. Jy sien, jy moet 'n bietjie dit dink. Jy moet 'n bietjie gaan stil staan. Jy sien, soms maak hierdie reëse van self hulle verskyning. Hoe? Oop deure. Oop deure. Soms bring ons hulle oor onsself. Mens, dat ek jou vanmôre vertel. Hierdie goed kom spring nie net op jou rug nie. Ons bring hulle oor onsself. Hoe? Deur ons keuses. Jy is op so 'n punt van waaraf jy in die geloof inkom, of waar jy moet staan en jy het 'n keuse en jy moet weet wat reg en wat verkeerd is. Hoe jy 'n situasie gaan beheer en hoe jy nie 'n situasie gaan beheer nie. Wat ook al jou giant mag wees vanoggend, dalk het jy jou werk verloor, 'n ongeneeslike siekte, 'n geliefde verloor, 'n egskeiding, 'n moeilike kind, 'n depressie, moedeloosheid, magteloosheid, eensaamheid, verwerping, bitterheid, liefdeloosheid, 'n hart van klip, ek kan dit noem. Haat, woede, wreedheid. Jy sien, hierdie giants speel 'n groot rol in jou lewe. En wat so vir my belangrik is, of wat vir my so interessant is, wie is eintlik die hoofkarakter, jy of die giant? Partykeer onverdiend.
Partykeer onverdiend. Jy weet, soms is jou giant baie kleiner in vergelyking met die van ander mense. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, maar nog steeds moet dit opgelos word. En weet jy wat kan ek vanmôre vir jou sê? Kan ek jou sommer vanmôre uitwys? Jy moet jou giant oplos. Jy moet jou giant oplos. Jy moet jou giant oplos. Dis tyd dat jy in jou binnekamer inkom en jy moet jou giant oplos. Jy sien, jou giant moet opgelos word. Hierdie vitamine pilletjie, hierdie brystablet wat jy kry, wat jy in 'n glas water gooi en dan los hy op. As hy opgelos word, dan is dit 'n orange flavour, dan is dit so geel, so oranje kleur, en as hy opgelos het, dan is dit 'n wit kleur. Dan is dit net soos water. Jy sien, ek wil hê jy moet vanmôre dit in beeldig sien. Jy sien, jy moet jou giant face, jy moet jou giant oplos. Met ander woorde, ek wil hê jy moet vanmôre besef dat jy nie jou giant kan ignoreer nie. Pak hom aan. Trek die wapenrusting aan wat God vir jou ontwerp het. Jy sien, kan ek vir jou nie sê, dit is so maklik om te sê, ek trek die volle wapenrusting van God aan. Ek gaan nog eendag hierdie ding eindig vir julle preek, dit is 'n reeks wat ek wil doen. Maar weet jy wat, elke een van ons het 'n spesifieke ontwerpe wapenrusting wat ons moet aantrek. Ek kan nie hierdie vrou se wapenrusting aantrek nie, dit sal my nooit pas nie. Jy sien, my wapenrusting wat ek moet aantrek, en haar wapenrusting, of jou wapenrusting, is twee verskillende wapenrusting. Monologees is dit een. Jy verstaan wat ek moet sê. Maar wat ek vanmôre vir jou wil sê, dit wat God vir jou moet ontwerp, met ander woorde, miskien het jy vanmôre meer die helm van verlossing nodig as enigiets anders, want jou denke en jou gedagtes is heeltemal buitesporig. Miskien moet jy die skoene, die bereidheid van die evangelie aantrek en bietjie opstaan om te sê, weet jy wat, ek moet siele intrek, ek moet siele gaan uithaal waar buitekant, ek moet die woord gaan verkondig. Pak die bil by die horings. Nie soos die bulle dit gister gedoen het nie, ek is bly hulle verloor, prys die Here. Ja, dat moes gedien, ek hou nie van die stommers nie. Hoe verloor jy dit nie, maar ek beloog gespan. Ken jou vermoëns, geliefdes. As ek jou vanmôre moet vra, ken jy jou vermoëns teen jou giant? Kan jy vir my eerlik sê, ja, Naps, ek ken dit. Ken jy die innerlike krag wat God vir jou gegee het om hierdie giants aan te pak? Die innerlike krag, Filippense 4 vers 13, wat sê die woord daar? Hy sê, ek Naps, is tot alles in staat deur Jesus Christus wat my die krag gee om dit te kan doen. Jy sien, die mense verstaan daardie vers verkeerd. As die kind gaan, dan gaan tatoeëer hulle dit op. Maar kyk hierso, ek is tot alles in staat, want hy is 'n kragtige rugby speler of 'n kriketspeler of 'n atletiek. Nee, dis verkeerd. Ja, dis aan die een kant reg seker nie om tatoeëer nie, maar die vers dit verkeerd interpreteer, want jy moet verstaan dat jy die innerlike krag van God moet ontdek om teen jou giant op te staan, en daardeur verstaan ek die krag van Filippense 4 vers 13. Ek Naps is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee om dit te kan doen. Amen. Wie Dawid krag gegee om teen Goliat te veg? 'n jong man, 'n slingervel en 5 klippies. Het jy al 'n slingervel probeer gooi? Ja. Maar gooi hom net in 'n veld, nie naby huis nie. Jy moet jou vermoëns ken. Weet dat jy roekeloos in die Here kan leef. Maak klaar met hierdie verslaane reëse in jou lewe. Dawid het Goliat se kop afgekap. Met wat? Met sy eie swaard. Met sy eie swaard. Moenie gaan giant skep nie. Verslaan net die wat op jou pad kom. Hoekom sê ek dit? Moenie die ou giants uit die sloot gaan grou nie. Die ander gesegde of die Afrikaanse gesegde sê, moenie die ou koeie gaan opgrawe nie. Ek wil dit vanmôre vir jou anders te wys. Moenie die ou giants gaan opgrawe nie. Verslaan net die wat op jou pad kom. Die vraag is vanmôre, wat sien God? Of wat sien ons? En wat sien God? Wat sien ons en wat sien God? Weet jy wat sien God? God sien dat ons staat maak op ons eie krag. Nee, dit is nie waar nie, dit is waar. Dis hoekom kerke leeg is. Dis hoekom mense afvallig word in die geloof.
Dis hoekom mense oppak. Jy sien, God sien dit raak. God gaan dit teen jou gebruik eendag wanneer jy voor hom staan. Hy gaan vir jou sê, jy het al die wapens gehad, jy het die volle wapenrusting gehad, jy het die woord gehad, jy het my gehad, jy het 'n gebed gehad. Maar weet jy wat, as ek alles net kan sê, jy het God gehad, jy het die Here Jesus gehad, klap, punt, maar jy het dit nie gebruik nie. Jy het dit nie gebruik nie. Dis waar. Geliefdes, nou wil ek jou vanmôre skok. Onthou hierdie, elke groot giant het ook sy eie span Filistyne saam. Elke groot giant het ook sy eie span Filistyne saam met hom. Moet hulle nie spaar nie. Wees saam met my op die skerm, Jesaja 54 vers 17. Hoor wat sê die woord in Jesaja. Hy sê, elke wapen wat teen jou, wie's jou, jy, elke wapen wat teen jou gesmeer word, sal niks uitrig nie. En elke tong wat teen jou, wie's jou, jy opstaan, in die gereg, sal jy weer lê. Dis kragtig. Amen. Met ander woorde, wat sê dit? Dit sê ons moet. Dis 'n moed, ons moet ons reëse, ons moet ons giants en ons moet ons Filistyne oorwin. Anders haal ons, of anders te haal ons in die groot, ekskuus, ek gaan dit net weer sê hierso. Ons moet dit oorwin, anders te bring ons hierdie groot hartseer in ons lewe, in ons huise. Ja. Hierdie is 'n waarskuwing aan al die paas. Of aan al die ouers vandag. Kom ek sê aan al die ouers. Maar die paas, hier is die hoof van die huis. Jy sien, die giants maak hierdie probleem so groot, dat het lyk asof ek en jy dit nooit sal oorwin nie. Nou praat ek gou met die paas. Jy weet wat, as 'n pa, as 'n vader, vlug jy eerder weg, as om op te staan vir jou vrou en jou kinders. Wat doen jy, pa? Waar in die woord van God sê die Here, gee hy jou bevel, vlug weg van jou gesin af? Waar? Jy sien, as ek en jy dit oopmaak, gebeur dit. Jy sien, ek wil hê jy moet vanmôre hoor, en ek wil dit vir jou een ding sê. Is alleen, ek het vergeet om vir jou te sê, bring vir my nagmaalbak en maak hom gou vol water asseblief. Vat jou tyd, maar ek wil vandag klaar maak. Maak gou so nie. Ek wil hê jy moet vanmôre hoor wat ek sê. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Vader, pa, ouer, julle wat hier sit, ek praat met elkeen van julle. Praat met hulle wat daar buite ook is. Dis 'n waarskuwing. Maak met jou giant klaar. Maak met jou giant klaar. Dis 'n waarskuwing. Hou op om weg te vlug. Die woord van God leer dit nie vir ons nie. Die God van woord leer dit nie vir ons nie. Mense, ek waarsku julle vanmôre. Hoor wat ek vir jou hierso sê. Kyk hierso. Ek was die bloed van my hande af. Jy moenie sê jy het dit nie gehoor nie. Here, maar ek het dit nie gehoor nie. Ek was die bloed van my hande af. Ek waarsku jou. Maak klaar met jou giant. Ek is klaar. Ek het klaar gepraat. Ek het klaar gewaarsku uit die woord van die Here uit. Hoe? Psalm 121 vers 1. 'n bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge. Met ander woorde, ek slaan my oë op na my giant. En dan sal ek uitroep, waar sal my hulp vandaan kom? Waar sal jou hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat nooit laat vaar die werke van sy hande. Want deur die verlossing, deur die bloed wat hy gegiet het, is daar vir ons genesing, vir ons redding, vir ons siele. Vanmôre wil ek vir jou sê, pa, maak klaar met jou giant in jou lewe. Jou giant is jou verslawing. Ek hoor weer hierdie naweek hoe paas met die kinders dronk in hulle karre oor sy paadjies ry. Weet jy wat, ek wil vanmôre vir jou sê, selfs die woord sê in Spreuke, die diere, jou hond, jou kat gaan teen jou getuig. Wees verseker vanmôre, jy moet dit hoor vanmôre. Wat was die verskil tussen Moses en Aaron? Jy sien, Moses was op die berg Sinaï. Hy was in 2 gesprek met God. Hy was soos 'n vriend vir God en die woord ons geleer.
En wat was die verskil met Aaron? Aaron was onder druk saam met die volk, en terwyl hy onder die druk van die volk was, maak hy saam met die volk 'n goue kalf. Ek wil vir jou sê, prediker daar buitekant, jy sien jy's onder druk van jou gemeente, en saam met jou gemeente wat jy onder druk sit, maak jy 'n goue kalf. Die woord sê, jy kan nie twee gode dien nie, hoekom nie? Hy sê, want een sal jy lief hê en die ander een sal jy haat. Wat veroorsaak jou giant, dat jy onder druk is? Wat? Daar is geen reus te groot vir môre, wat ek en jy saam met God kan oorwin nie. Kan ek vanmôre vir jou sê, Deuteronomium 18, gaan lees dit, nie net die seën nie, maar gaan lees die vloek. Dis tyd dat jy met jou giant moet klaarmaak van generasievloeke, bloedvloeke. Die man, na 44 jaar, het hy sy vrag gelos in 'n shopping center. Sy oë was vol trane, toe swart kindertjies op sy skoot gesit het. Kan ek dit maar noem swart? Maar dit is so. Die hartseer van dit het 'n deurbraak in sy lewe gemaak. 44 jaar het hy weggegooi, maar een ding kan ek vanmôre sê, prys die Here, 'n man so skoon is dit klaar gemaak met sy giant. Het jy klaar gemaak met jou giant? As jy dit net herken vanmôre, Here vergewe my ook. Weet jy, kan ek vanmôre vir jou sê, hierdie laaste tyd is ek ook nie myself nie. As ek hierdie volk so kyk van buite, dan word ek self kwaad. As ek mense trou en ek stap met my huweliksregister by Houwefees en hulle wil jou nie help nie, en hulle soek geld om hulle werk te doen, dan word ek self kwaad. Jy sien, dan moet ek met my giant deel. Ag, daar's baie ander goed. Kan ek julle geheim vertel? Wil julle geheim hoor? Maar hou dit tussen ons. Kan julle geheim hoor? Ek ook. Is die giant in beheer van jou berge? Of van die berge? Of God? Is hierdie giants vanmôre tussen jou en die heerlikheid van God? Of is God nog steeds teenwoordig in jou binnekamer? Is die ou reuse besig om terug te kom? Raak die stryd vanmôre vir jou te veel? Kan ek vanmôre vir jou sê, ouers, dink aan jou kinders, dink aan hulle toekoms, staan op teen hierdie giants. Leer hulle van dit. Weet jy wat, kan ek vanmôre vir jou sê, kan ek jou skop, die oorlog sal nooit ophou. Ja. Jy sal moeg raak vir hierdie oorlog. En miskien is jy vanmôre moeg vir die oorlog, want daarom is jy hier vanmôre. Hoekom is jy hier vanmôre? Hoekom is jy hier vanmôre? As jy waarlik die oorwinning in jou lewe wil sien vanmôre, is dit nodig om die afhanklikheid van die alles voorsienende God te kan verstaan, van Jesus Christus te kan verstaan. Ek wil hê jy moet vanmôre besef, nie vir 'n oomblik, moet jy besef, as jy regtig hierdie giants wil oorwin, moet jy hierdie reuse sien, maar dan moet jy ook die nodigheid sien, of die afhanklikheid sien van Jesus Christus in jou lewe. Is jy afhanklik van Jesus? Kan ek vanmôre vir jou sê, Jesus is die enigste vors wat verandering bring. Dis die goeie nuus. Die goeie nuus is dat God 'n weg baan om hierdie giants te laat val. Op die regte tyd, op die regte oomblik. Hoe? Dit begin met die geloof. Dat selfs al mag die reuse waarteen jy vanmôre veg. Luister wat ek vanmôre vir jou sê. Die reus wat jy veg, daar is nie een reus op hierdie aarde wat groter is as die krag van die Here Jesus Christus. Nie jou kanker nie jou siekte nie jou depressie nie jou werkloosheid nie jou hartseer wat jy beleef nie jou emosionele druk waaroor jy gaan nie. Want daar so baie, nie jou verwerping nie, niks. Ek wil vanmôre vir jou sê, daar is die een giant groter as Jesus Christus. Om die waarheid te sê, hy het reeds 2000 jaar terug die giant in jou lewe oorwin. Amen. Op die kruis van Golgotha. Amen. Here, dankie dat ons vanmôre in u teenwoordigheid kan kom.
Dankie dat ons vanmôre kan uitroep, Vader, ons is klaar met hierdie giants. Jesus Christus, Here, U is die enigste vors in ons lewe. Ons roep dit aan. En daarom is ons vanmôre hier, Here. Ons verstaan dit vanmôre. Ons wil vanmôre ook bid dat ons oog gefestig is op U, die leidsman, die volëinder van hierdie geloof. Dat ons vanmôre sal opstaan, ons kruis sal opneem en om U volg, Here. Vir baie lyk dit of ons nie sal oorwin nie. Hierdie giant is besig om jou vanmôre dood te maak. Mense, hierdie is 'n baie ernstige saak. Dis 'n saak wat tussen jou en God is, nie tussen die mens nie. Vergeet van die mense om jou. Ek is lankal nie meer bepaal oor die mens.